Dag sy kerels, welkom by nog 'n episode van Blokman Basics. My naam is Edo van Boeren Butcher en vandag gaan ons gesels oor wild sosaties. Nou, wild sosaties kan jy maak uit die boutvleis van die dier of van die loin gedeelte. Kommersieel sou hierdie jou duurste sosatie wees. Die loin van wild is verskriklik duur. Ons maak dit baie keer met boutvleis. Omdat wild so min vetdekking het, sit ons graag 'n stukkie spek tussen elke stukkie vleis. Of ons kan die vleis net omdraai in spek sodat dit nie droog braai nie. So vandag gaan ek vir ons 'n sosatie maak van die loin gedeelte van 'n springbok. So ek gaan net hier vir ons klein blokkies sny wat ons dan op 'n stokkie sal sit. Ons gaan een maak met spek en ons gaan een maak met die streekie bacon. Ek hou daarvan om my blokkies nie te groot te sny nie, want ek braai dit baie kort. Ek braai hom so steak as ware. So hierso gaan ek 'n stukkie fillet insit, wat dan nou die sirloin fillet gedeelte is, en dan tussenin 'n stukkie spek. Nou, daar is hope verskillende marinades op die mark. Ek persoonlik hou van 'n curry marinade saam met my wild. Ek gebruik sommer hierdie Boer en Butcher se curry sous van ons, maar daar is hope om van te kies. Dit is dan die springbok se loin met spek in. 'n Mens kan daar hierdie kant ook sonder spek insit. En soos ek sê, ons sit die spek op om hom vochtig te hou tydens die braaiproses. Dan gaan ek vir ons een maak met die streekie bacon, wat jy dan net so dubbel kan vou afhangende van die breedte. Jy gee hom so een draai. Kan jy hom net op jou stokkie ry. Omdat die spek reeds sout in het, sou jy nie die vleis so kwaai hoef te sout voor die tyd nie. Jy kan natuurlik hierdie blokkies vleis van jou oornag laat lê in jou gunsteling speserymengsel of selfs in jou marinademengsel en dit dan die volgende dag die stokkies inryf. Goed, so daar het ons dan die springbok se loin gedeelte met streekie bacon. Ons hou daarvan ook om net vet te gebruik, net vet wat dan nou uit die ingewande uitkom van 'n skaap. Hy hou die vleis lekker vochtig en ons draai graag wildsvleis en net vet ook toe. Hierdie is dan ons twee springbok sosaties, die een met varkspek tussenin en die ander een waar ons die vleis toegedraai het in streekie bacon. Onthou, wild sosaties braai jy so steak, dis vinnig op warm kole, medium rare, 2-3 minute op 'n kant, draai hom 2 keer en geniet hom saam met 'n koue. Tot volgende keer.